Kleuterzone onder voorlopige likwidasie geplaas en Thabo Bester kla oor die haaglike toestande van sy tronksel. Welkom by die nuus op 18 Maart. Die omstrede kleuterskoolgroep Kleuterzone is vandag deur die Hooggeregshof in Pretoria onder voorlopige likwidasie geplaas. Die stigter van die maatskappy, Antoni Bougas, was nie by die hof teenwoordig nie. Lydens die tydelike bevel sal die saak weer op 14 Mei in die hof aangehoor word, wanneer daar beslis sal word of die voorlopige likwidasie 'n permanente hofbevel gemaak sal word. Intussen het foto's en beeldmateriaal van Bougas in Thailand aan die lig gekom. Die VF+ meen die LER vir Finansies in Gauteng, Lebogang Mahile, het 'n ambisieuse begroting voorgelê binne 'n verswakkende ekonomiese omgewing en voorsiende begrotingstekorte. Die VF+ se advokaat Anton Alberts sê die LER se doelwit om die provinsie se ekonomie te versterk sal nie realiseer as die provinsiale regering nie daarin slaag om beleggings na Gauteng te lok nie. Alberts meen dit is ook belangrik dat die nasionale en provinsiale regerings verhoudinge met Amerika begin normaliseer ten einde voordeel te trek uit die transaksionele basis waarop president Donald Trump voortaan handelsbande gaan smee of verbreek met ander state. Volgens Alberts gaan dit egter verg dat die ANC die knie buig oor Israel en Iran en 'n ware neutrale posisie inneem. 'n Moontlike verdere probleem is dat die LER die begroting by die wetgewer ingedien het sonder enige sekerheid dat die nasionale begroting in die parlement aanvaar sal word. Die klag van 'n afgedankte Wes-Kaapse hoof van misdaadintelligensie, Mzwa Ndile Tio, teen die voorsitter van die parlementêre portefeuljekomitee oor polisie, Ian Cameron, is deur die etiekkomitee van die hand gewys. Theo het by die etiekkomitee gekla oor 'n aantal inskrywings op sosiale media wat Cameron gemaak het en waarin sy naam genoem is. Theo het in sy klag aangevoer dat Cameron 'n persoonlike vendetta teen hom gevoer het. Hy meen dat Cameron sy posisie en invloed binne die nasionale wetgewer gebruik om hom te viktimiseer en te belaster. Theo is in Januarie vanjaar die tweede keer binne 5 maande afgedank. En die veroordeelde reeksverkragter en moordenaar Thabo Bester het hom tot die Grondwethof gewend in 'n poging om verlof tot appel teen die Vrystaatse Hooggeregshof in Bloemfontein se uitspraak te kry. Bester het in die hof aangevoer dat hy onder haaglike omstandighede aangehou word en dat hy nie toegang tot 'n skootrekenaar het nie. Volgens hom is hy allergies vir stof en sal hy glo op aanbeveling van 'n dokter na 'n sel met beter ventilasie verskuif word. Hy voer verder aan dat die uitslag van sy enkelsel en veral die lugversorger daar sy gesondheid negatief beïnvloed en die kans op allergiese reaksies verhoog. Bester en sy medebeskuldigdes staan tereg op verskeie aanklagte wat verband hou met sy uitgebreide ontsnapping uit die tronk op 3 Mei 2022. Die verhoor sal na verwagting in Julie in die Hooggeregshof begin. Dankie dat jy saamgekyk het. Volg gerus Pretoria FM op alle sosiale media platforms. Groete tot môre.